Hoofstuk 8. Meer en meer was ons seker daarvan dat Katrien se pa, Gert Brandt, die een was wat sy dogter van haar vriende, die loyalis in haar lewe, geskei het. Nie net psigies nie, maar ook fisies, deur die lewe uit haar swanger lyfie te wring, op watter wyse ook al. Ons moes weet, teruggaan in tyd en delikaat die verloop van haar verdwyning ontrafel. Van die oomblik af toe sy haar grootste geheim aan 3 van haar kosbaarste vriende verklaar het, tot die dag toe haar ouers die verdwyning by die plaaslike polisiestasie aangemeld het. Foto's van Katrien se woonstel, haar persoonlike besittings wat agtergebly het, is weer eens gefynkam en nog soveel meer. Besprekings, bepeinsings, koppe bymekaar sit. Was daar 'n moontlikheid dat iets oorgesien is? Daar is weer eens tot die gevolgtrekking gekom dat Katrien saam met iemand bekends haar woonstel moes verlaat het. Hoekom sou sy alles net so agterlaat? En wie sou daardie persoon wees? Of het Katrien gevlug om nooit weer terug te keer nie? 'n nuwe identiteit, 'n nuwe onbekende bestemming om nooit weer deur haar pa gevind te word nie? Vry van sy wrede, ongenadige kloue? Enigiets was op hierdie stadium moontlik. Katrien se ma is ingeroep. Mevrou Brandt, is daar iets wat u weet wat ons kan help om Katrien op te spoor? Enigiets? Ons stemme was simpatiek. Die gebroke vrou voor ons het haar kop laat sak. Mevrou? Stilte. 'n sakdoek voor 'n snuivende neus. Daar was 2 van ons by die tafel oorkant haar. Het ons koppe na mekaar gedraai. Sy het haar kop huiwerig opgelig. Hy het gesê ek moet nooit iets sê nie, anders sal dieselfde met my gebeur as met haar. Die vrou voor ons het jare se ingehoue angs, pyn uitgekreet. Ek was bang, so bang. Mevrou, vertel ons, jy kan ons vertrou. Dit was duidelik dat sy die moed probeer by mekaar skraap. Rondom die tyd toe sy weg is, het hy haar in die hande probeer kry, maar sy het nie haar foon beantwoord nie. Dink haar foon was gemute, of iets soos dit, ek weet nie. Dit was die oggend na die aand toe sy huilend hier uit is. Hulle het die aand in haar kamer gepraat. Sy gesig was wit, spierwit toe hy daar uitgestap het.
het hom nog nooit voorheen so gesien nie. Dit was eers toe julle nou die aand by ons was, dat ek 2 en 2 by mekaar gesit het. Ek het my Katrien-kind so lief gehad, soos my eie. Die woorde het amper sonder ophou uit haar geplooide mond getuimel. Het smart uit haar wese geskeur. Dit was slegs 'n oomblik toe die waterval van woorde hervat is. Hy was vinnig die oggend hier van een van die bouterreine af, net vinnig kom koffie drink en heel gelukkig gelyk. Glad nie soos die vorige aand nie. Ek het nie verder uitgevra nie. Weet wanneer om my mond te hou. Eers 3 dae later het hy voorgestel dat ons haar verdwyning moet gaan aanmeld. Hy het gesê dat ek niks moet bylas nie. Al die jare sedert dan was dit soos 'n olifant in die kamer. Nooit oor gepraat nie. En lig het in ons verstand aangegaan. Ons is so jammer, mevrou Brandt, dat jy hierdie dinge moes deurmaak. Maar ons moet die skuldige vasvat en ons dink dat dit 'n man is. Dis net 'n kwessie van waar om haar te vind. Daardie tyd, 25 jaar gelede, was elke poging aangewend om dit reg te kry. Ons sal die man inroep, maar hou die inhoud van hierdie gesprek tussen ons. Sê maar net vir hom dat hy nie so lank gelede terug kan onthou nie, dat die geheue nie meer is wat dit was nie, dat die verlang na Katrien alles verder laat vervaag het. Sy het stadig van die stoel opgestaan en haar kop geknik. Dit was die einde van daardie onderhoud. Een trappie nader aan die volle waarheid wat met Katrien gebeur het. Ons het geweet met wie ons volgende wou gesels. Die dag van afrekening net nog nader.